Openbaring 21 vers 1. Daar is 'n beter koninkryk. Daar is 'n ander plek as hierdie plek waarmee ons opgeskeep het. Johannes beskryf vir ons in vers 1. Hy sê, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie. 'N Ou aarde, 'n ou hemel en die ou het 'n see. En daar's 'n nuwe ene sonder 'n see. Weet wat die een is ons? Die see is daar, so ons is by die ou ene, nê? Hy praat van 'n ander een as die een wat ons ken. So, ons het 'n verwagting na die nuwe ene. Vers 3. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God. Hierdie is toekomend. Dinge wat vandag op die aarde gebeur is nie God nie. Hy het die heerskappy aan Adam gegee en gesê heers daaroor. En Adam het dit aan Satan gegee en die Satan heers daaroor op sy sadistiese manier. Maar God kom terug na sy skepping toe vers 4 en God sal al die trane van hulle oë afvee. En daar sal geen dood meer wees. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. Ons leef in die tyd waar die eerste dinge nog heers. Ons leef in die tyd van trane en moeite en droefheid en geween. Dis elke dag. Jy kyk elke dag na dit en dan sê jy, wat is die sin van die lewe? Hierdie lewe het nie sin nie. Hierdie lewe gaan verby, maar daar kom 'n beter koninkryk. En Yeshua is die koning van daai koninkryk. En hy sal die trane afvee. En daar sal geen dood meer wees nie. Vandag as jy by 'n oop graf staan, en jy kyk na die tragedie en die hartseer, en jy sê, hoe kan dit gebeur? Hoekom gebeur sulke goeders? Weet dan net, dit gebeur. Want die duiwel roof, en steel, en slag, en verwoes. Maar dit gaan verander. Vers 4, en God sal al die trane van die oog vee, en daar sal geen meer dood wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie. Ons kan ons nie daarin dink nie. Ons lewe vandag is moeite en verdriet en geween en dit gaan ophou. Want die eerste dinge het verbygegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Hierdie nuwe koninkryk is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe. Paulus het gesê, vir my is die lewe Christus en die sterwe is hierdie belofte wat ek hiervan lees. En dis my wins. So terwyl ek hier op die aarde is, is dit vrugbare arbeid vir hom. Nie vir die aardse koninkryk en my koninkryk nie, vir hom, want hier is waar ek op pad heen is. Na hierdie koninkryk van God. Is waar ek op pad heen is. Nou hierdie is dalk bekend vir baie van ons vandag. Maar hoe lekker is dit nie om herinner te word aan nie. Hoe lekker is dit nie om hierdie dag te gaan van môre met sy droefheid en sy smart en sy hartseer, en sy trane en sy onregverdigheid wat nie sin maak nie. En te sê maak as 'n bywoner hier. Hierdie wêreld gaan verby en daar kom 'n tweede en dis waar ek op pad heen is. So wanneer 'n tragedie en 'n hartseer my môre tref, dan is dit seer. Maar ek weet dit gaan verby. Maar daar kom 'n tyd, 'n ewigheid, wat het glad nie daar gaan wees nie. Daarom is die lewe vir my Christus. Want as die lewe nie vir my Christus is nie, is hierdie nie vir my beskore nie. Daar's 'n prys aan. En daai prys is my lewe. Ons moet verander. Vers 7, hy wat oorwin, sal alles beerwe. Oorwin beteken stryd, geveg. Hier is ons mee besig, en dis in hierdie lewe. As jy in hierdie lewe oorwin, is jy erfgenaam van daai lewe. As jy hier nie oorwin nie, is jy erfgenaam van die ewige dood en die helse vuur. Daarom, vir my, is die lewe Christus. Eindelik het ons nie ander keuse. Vir my is die lewe Christus. Niks van myself nie. Ek bestaan nie meer nie. Ek is gekruisig, saam met hom. Ek het die ou dinge afgelê. My ou begeertes is daarmee heen. Ek streef na niks in hierdie lewe nie, want hy maak nie sin nie. Maar vir my is die lewe Christus. En ek erf saam met hom, die koninkryk van God. Hy wat oorwin, sal alles beerwe, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Dan maak hierdie lewe skielik sin. En jy sê, ons kom net hier deur, maar ons is op pad iewers heen. Nou, elkeen van ons bepaal self, wat is ons deel in die koninkryk van God.